Prys die Here. Ons loof die Here. Ons moet sê eintlik sê dankie Here. Hebreërs praat van 'n skare geloofsgetuies, jy weet. Daar's 'n skare geloofsgetuies. Ons kan die meeste net nie nou sien hier nie, né? Maar daar's 'n skare geloofsgetuies saam met ons. En ons loof die Here. Prys die Here. Ons eer sy naam. Gistermiddag 'n begrafnis gedoen daar naby Sinsa van Adrie wat altyd na die tweede diens toe kom en dit was eintlik so lekker begrafnis want die ding is ook Adrie is hemel toe, né? Prys die Here. Sy is hemel toe. Sy is by Jesus, letterlik. En Adrie het ek lag haar familie vertel nogal dat as Adrie besluit het sy doen 'n ding, gaan niemand haar van dit afvat nie. Sy het net besluit sy doen en dan doen sy dit. Jy weet sy was hardkoppig. Nou sê ek vir hulle, ek besef nou eers dis hoekom sy ten spyte daarvan want Adrie het met krikke geloop. Baie gesukkel met haar heup. Ek baie gesukkel veral met die een heup. En sy het ten spyte daarvan het sy hierdie trappe geklim. Elke Sondag met die tweede diens. En sy was hardkoppig genoeg om vas te byt met my Engels elke tweede Sondag. Verstaan julle? So dit is hektiek. Sy sluit hierdie ou se Engels gaan my nie afskrik nie. Ek gaan kom. Verstaan julle? So prys die Here. Prys die Here. En dan sy elke keer van na die kerk hier het sy gaan hier by die Galswyk Kafee rommies koop. So die Galswyk Kafee se ouens het sulke vouchertjies uitgegee vir almal wat by die begrafnis was, want hulle sê sy was hulle beste kliënt gewees. Maar in 'n geval, maar prys die Here, né? So sien ons, maar eer die Here, hoekom ek dit noem? Ons kan die Here so eer. Dit wat Samuel nou gesê het wat ons moet bid en wat ons bid en wat sê ek is heilig, ek is vergewe. Psalm 116. Ek is 'n godly one. Dit sê letterlik daar, ons is Gasit, komende van Geset, wat beteken die goedheid en die genade, die troue liefde van die Here. Daar so beteken Gasit beteken dan die godly ones, die heiliges. Baie Engelse vertalings vertaal dit Psalm 116 vers 6 as die saints, the saints of the Lord. En dit is wie ons is. Onthou as die Ou Testament dit kan sê van die gelowiges van toe, hoeveel te meer kan hy dit van ons sê? Want onthou, hulle kon net gereinig word deur die bloed van bulle en kalvers, soos die Hebreërs skrywer sê. Maar ons, inteendeel, is gereinig deur die bloed van Jesus. Amen. Die begin en die volëinder van geloof. So ons is totaal gereinig. Ons eer die Here, en ek weet jy sal sê, maar ek voel nie altyd gereinig nie. Maar moenie op jou gevoelens gaan nie. Jy's nie 'n voeler nie, jy's 'n gelowige. Ons eer die Here, hy's so goed vir ons. Efesiërs 3:12 sê juis, hy sê in hom, Christus, het ons deur ons geloof in hom 'n sekere en 'n vrymoedige toegang tot God. Die deur staan oop vir ons. Dis letterlik, ek wil amper sê, dis nie so 'n goeie voorbeeld nie, maar ek gaan hom tog vertel. Daar's 'n ding, grappie wat ek een keer, ek kan nie onthou op watter ding het ek dit gekry nie. En dis van die ouens in die tyd van die Franse Revolusie. Het hulle mos die ouens se koppe met die guillotine afgekap. Nou die hele storie waaroor die strokiesprent gaan, is dat mens kan enige werk vir jou lekker maak. Jy kan enige werk, maak nie saak wat jou werk is nie, jy kan dit vir jou interessant maak. Nou is dit die volgende ou is nou al klaar in die guillotine. En die ding gaan enige tyd val. Maar so voor hier waar die kop val, het die ou so geet gemaak. En dan daarvoor waar die geet die grond tref, het hy tempen bowling goed geslos het. Met ander woorde, as die ou so kop so rol, dan tref het hom. Maar in elk geval, dan gaan die skade sê, ek weet nou nie. Maar jy kan enige ding in die lewe goed maak. Nou net so wil ek vir julle vandag sê, is die Here is so goed vir ons. Maak nie saak wat ons doen en wat gebeur in ons lewens nie. Die antwoord vir enigiets in ons lewens. Ek wil amper vir jou sê, as dit met jou te goed gaan, onthou die antwoord is Jesus. Want dis wat ons baie keer vergeet, né? Maar as dit hoe sleg gaan, ons gaan dit vanoggend oor en oor sê, maak nie saak wat gebeur nie, maak nie saak wat beplan word nie.
Maak nie saak of jy met 'n Suid-Afrikaanse regering sit of met 'n Australiese regering. Hulle het inteendeel ook maar net soos hierdie pinkenossies by ons kies hulle dieselfde regering toe weer nou die dag. Selfde met Kanada. Jy kan nie glo dat daar soveel Kanadese, soveel Australiërs is wat heeltemal onnoosel is nie. As hulle in Suid-Afrika was, het hulle ANC gestem. Ek's ernstig. Vir die ouens of hulle gestem het. Nou al is jy nou vasgevang in so 'n land saam met so baie dom mense. Prys, want hulle is die mensdom, né? Ons sê nie hulle is dom nie, hulle is deel van die mensdom, maar in elk geval. Maar die punt is net is dat ons hoop, ons antwoord is die Here. In die Here se goedheid, in die Here se voorsiening, die Here se hand oor ons lewens. Dink net as jy in 'n land bly wat perfek is en alles loop reg en daar's geen probleme nie, dan kan jy dalk soos mense in Swede en in Denemarke en in Switserland totaal goddeloos word. Opgevoede geleerde mense, want dit is nie regtig 'n geleerdheid nie, dis dark knowledge, want enige kennis en wysheid sonder die Here is dark knowledge. Nou, geleerde mense, maar hulle lyk soos ons, maar hierbo is daar nie baie, die liggie sê alles aan nie, want die Here is nie daar nie. Die Here is nie daar nie. Maar prys die Here, ons moet amper sê, prys die Here dat ons hier kan woon. Dat ons weet, dis net die Here wat vir ons dinge kan deurtrek. Dis is eintlik 'n voorreg. Een van die beste, kosbaarste openbarings wat Jesus vir ons gee, is toe die disippels hom vra, Here, leer ons bid. Ja nee, jy moet kort vir my sê, spaar die stemmetjie, maar in elk geval. Maar is dat die disippels vra vir hom, Here, leer ons bid. En dan sê Jesus, né, in Matteus 6:9, hy sê, so moet julle bid. En dan begin hy begin met ander woorde om te sê, dit is soos iemand wat wat sy kind gaan vir sy eerste onderhoud by 'n werkplek, en dan sê hy vir hom, as die baas inkom, as die mense inkom, al sy kom sy sekretaresse in, staan op, wees vriendelik. Moenie jouself wees nie, wees vriendelik en groet die mense vriendelik. Verstaan jy, leer jou kind. Hy moet mooi optree, want selfs 'n ongeredde ou wat geen maniere het nie, hy weet nie hoekom nie, maar hy waardeer dit as iemand respek bewys, jy weet, betoon aan hom, jy weet. So sê Jesus vir hierdie ouens, hoe spreek jy die Almagtige, Elohim, wie se naam die Jode nie eens wil uitspreek nie, Jahweh, hoe spreek jy hom aan? Wat sê Jesus vir hulle? Hy sê nie vir hulle, Most High God, ver bo ons, nee. Hy sê, ons Vader wat in die hemel is. Mense, ons snap nie altyd, wat se openbaring is hierdie nie. Die Allerhoogste, ja, ver verhewe, bo enigiets en enige iemand, wat deur niemand gebind kan word, of beperk kan word nie. Hy wil hê, ons, met al ons stories, moet hom aanspreek as ons Vader wat in die hemel is. Ja, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel en net so op die aarde. En weet julle, die kosbare eintlik van daai gebed is dat juis omdat die koninkryk van God gekom het, en heaven, soos hulle sê, dit klink altyd beter in die Engels, heaven invaded earth. In Afrikaans klink dit krisis, jy sê die hemel het die aarde ingeval, dan klink dit letterlik so oorlog. Maar dit was ook, vir die duiwel was dit 'n skok. Toe Jesus gebore is, Jesus het gekom en die hemel het aarde toe gekom. En soos Johannes 1 vers 14 sê, hy het onder ons kom tabernakel. Hy het 'n tent kom opslaan. Hy het in 'n tent kom woon, 'n liggaam, 'n menslike liggaam. Hy het 'n slaaf geword. En juis omdat hy dit gedoen het, omdat die eerste keer die koninkryk waarlik hierdie aarde ingeneem. En Jesus het kom die oplossing wees vir alles. Daarom kan ek en jy sê, ons Vader wat in die hemel is. 'n Voorbeeld wat ek dink hier is 'n goeie voorbeeld nie, so hoor my nou mooi uit dit uit, deur die voorbeeld. Kom, of ek kan eerder sê, wees 'n kinder saam met my. Maar veronderstel vir 'n oomblik, dat God ons Vader moet besluit, kyk, hy kan alweer besluit wat hy wil. Hy gaan nie 'n teoloog se opinie vra nie.
En hy besluit, hy kom bly hier by ons vir 'n ruk, in 'n menslike liggaam. Ek wil julle verseker, as hy vir 'n ruk hier by ons gebly het, en met ons gekommunikeer het, hoe sal ons hom beskryf as iemand vra, hoe is hy? Hoe is God? Hoe is die Vader, wat julle Vader noem? Hoe is hy? En ek wil vir julle verseker, ons sal besef, al hoe ons hom kan beskryf, is hy 'n familieman. Hoor julle? Hy het soveel liefde, want hy wil sy kinders die hele tyd by hom hê. Hy wil die hele tyd by sy kinders wees. Hy is die hele tyd bekommerd, nie bekommerd nie, vergeet dit, hy gaan nie bekommerd wees nie, maar hy is die hele tyd gaan dit vir hom daaroor, dat sy kinders moet gesond wees, en gelukkig wees, en geseënd wees. Nie die eerste ding dat hulle moet korrek optree nie, want hy weet baie goed, dis hoekom Jesus moes kom, hulle kan nie uit hulle self korrek optree nie, maar dat hulle gekoester sal wees, dat hulle sy liefde sal snap, dat hulle sal snap hoe ontsaglik lief is hy vir hulle, dat hy vir hulle die grootste prys moontlik betaal het. Hy's 'n familieman. Dit is hoe ek glo ons hom sal sien. Dat sy wil vir ons. Of kom ons sê net eers vir mekaar, omdat hy ons Vader is, en Vader en Jesus, en een is met Jesus, een is met Heilige Gees. Daarom verlaat hy ons nooit nie. Daarom laat hy ons nooit in die steek nie. Daarom is hy altyd by ons. Hy weet elke ding wat ons doen. En ja, sy wil is versorg, beskermd, geseënd, gesond, is ons in sy teenwoordigheid. Sy wil is altyd die beste vir ons. En dit is my seker die belangrikste ding wat jy moet glo. Jy moet glo dat God is vir jou. Die God wie jy aanbid, is vir jou. Die God wie jy aanbid is aan jou kant. Jy sal sê, ja, maar die ander ou wat teen my staan, sê, hy ken ook die Here. Dan moet jy hom dalk in die nag gaan besoek. Met hom gaan praat mooi. Die minste gaan wees. Hoor julle wat ek sê? Dan moet jy dalk gaan vrede maak. En nie jou eie harde kwasheid, ek amper ander woord gebruik, maar jou eie harde kwasheid nie. Jy moet gaan jou minste wees en gaan vrede maak. As hy ook 'n kind van God is. Want ons twee mag mekaar nie hof toe vat nie. Want ons is kinders van dieselfde huis, dieselfde huisgesin. Hoor julle wat ek sê? Julle sien, hy is altyd aan ons kant. Sy wil is dat ons moet glo, dat hy altyd vir ons is. Verlede week se vers weer, 1 Johannes 4 vers 16. Ons ken, ginosko is die Griekse woord, beteken ken, onderskei of erken, om iets te ken of iets om te kan sien wat dit is, om die reality van dit te kan sien. He. Ons ken en glo, of ons ken en ons vertrou, pisteo, is om te glo of om te vertrou, die liefde wat God vir ons het. En dit is so belangrik, ons ken en vertrou die liefde wat God vir ons het, want God is liefde, en wie in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. Julle sien, reeds in die Ou Testament, het die Here hierdie waarheid vir ons gegee, reeds toe al, byna 600 jaar, so 586, het die Babyloniese weg, die exile, die ballingskap plaasgevind, né? Het die Babyloniërs Jerusalem vernietig en die mense begin, hulle het hulle in 3 groepe gevat, maar dis die eerste keer toe hulle van hulle nou vat Babylon toe. Dis hoekom ouens soos Daniel daar geland het en so aan, né? En sy vriende, die ouens wat met vuur gespeel het. Hulle het vir ons toe ons klein was geleer, ons moet nie met vuur speel nie. Dis in die Bybel, maar in elk geval, maar omtrent 600 jaar voor Jesus, sê die Here vir Jeremia. Hy sê vir Jeremia 31:1. Hy sê, ek sal 'n God, en julle sal sien, ek het groot dele uitgelos van die sinne, want anders is dit te lank. Ek sal 'n God wees vir al die familiegroepe van Israel. En net dat jy, ek weet jy dit al hoeveel keer gehoor, maar omdat ons glo dat Jesus die Here is, Galasiërs 3:26, is ons nageslag van Abraham. Ons is nou een van die familiegroepe.
Ons is die ekstra familiegroep. Ons vervang nie. En as ons praat van Israel, dan wil ek eintlik altyd vir jou sê, ons vervang nie vir Israel nie. Dis die grootste stupidity wat enige mens, veral iemand wat die Bybel ken, kan hê. Ons vervang nie vir Israel nie. Romeine 11 sê, ons is die wille olyf ingeënt by die mak olyf. Ons is die 13de familiegroep, kan jy maar sê. En 13 is nie altyd gelukkig nie, sal die onder ons wat noem jy dit, bygelowiges sê. Maar Here sê, ek sal 'n God wees vir al die familiegroepe van Israel. En hulle sal vir my 'n volk wees. Met 'n ewige verbond, sê die Here nou vir ons, maar 600 jaar terug al vir daai Israeliete. Met 'n ewige verbond het ek jou lief gehad. Daarom het ek jou in troue liefde nader getrek. Ek sal jou weer herbou en jy sal gevestig wees, jong vrou Israel. Ons sien vandag die werklikheid daarvan. Die militêr omtrent een van die 5de lande of 6de lande in die wêreld. Klein landjie, kleiner is die Vrystaat, baie kleiner. Ek dink amper kleiner as Swaziland. Klein landjie. Jy kan met 'n klein karretjie kan jy 10 keer om die land ry in 'n baie kort tydjie. Maar hulle is een van die sterkste lande. 'n Land wat so georganiseer is, dat inteendeel van ons land se ekonomie wat al slegter word, hulle is besig met oorlog, dan groei hulle land se ekonomie, dan groei hulle geld se waarde. In elk geval. Ek sal jou weer herbou en jy sal gevestig wees, jong vrou Israel. Ek sal hulle bring, en onthou die Here verklaar dit oor ons vandag, ek sal hulle bring by waterstrome, dis vir ons, op 'n gelykpad waarop hulle nie sal struikel nie. Want ek het vir Israel 'n vader geword. Hoor julle dit? Die Here het daar al vir daai ouens, wat nie eens vir Yeshua geken het nie. Hy het vir daai ouens al vertel, ek is julle vader, ek wil julle vader wees, ek wil nie die God wees wie se naam julle nie eens wil uitspreek nie. Dis hoekom meeste Jode praat van Hashem. As hulle van die Here praat hulle nie van Jahwe nie, hulle praat van Hashem. Hashem beteken die naam. Ek bedoel, dit beteken daar's 'n massive afstand tussen jou en hom vir wie jy aanbid, is dit nie? As jy nie eers sy naam wil uitspreek nie. So ons bid vir hulle redding. Ek het vir Israel 'n vader geword. Efraim is my eersgeborene. Kyk, daar is die uitspraak van die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dis waar ons nou lewe. Ek gee julle 'n nuwe verbond. Ek gee julle 'n nuwe verbond, sê die Here. Jesus sê, ek gee vir julle selfs 'n nuwe opdrag. In steede van die hele 10 gebooie sê ek vir julle moet mekaar lief hê. Op 'n ander plek in Johannes sê hy sê omdat julle mekaar liefhet, sal ander sien dat julle my disippels is. Ek gee julle 'n nuwe verbond. Ek sal met julle 'n nuwe verbond sluit. Ek sal my wet in hulle binneste gee en dit op hulle harte skryf. Hoor julle, as ons droog maak die dag, en ek weet julle is nou nie soos ek nie, maar in elk geval, as ons droog maak, waaraan dink jy dadelik? Ek weet nie, dalk is jy anders ek, maar ek dink nie aan die 10 gebooie of wat ook al wat daar staan in Eksodus, ek sien die plek waar dit staan in die Bybel nie. Ek dink aan wat het ek nou aan die Here gedoen, verstaan julle? Sy liefde vir my. Soos Josef vir Potifar se vrou sê, my God gaan weet. Hoor julle? Ek dink aan die Here, ek dink aan die Vader. En ek vra vergifnis aan die Vader, nie aan die Eksodus 20 nie. Of Deuteronomium 5, waar die 10 gebooie staan nie. Ek sal my wet in hulle binneste gee, op hulle harte skryf. Paulus sê selfs in Kolossense dat ons het die nuwe besnydenis, die besnydenis van die hart. Ons is in ons hart besny, omdat ons kinders van God is. En ek sal my wet in hulle binneste gee en dit op hulle harte skryf. Ek sal vir hulle 'n God wees. Hulle sal vir my 'n volk wees. Want ek sal hulle sonde skuld vergewe en aan hulle sonde sal ek nie weer dink nie. Dit is ver. Aan hulle sonde sal ek nie weer dink nie. Dink net aan die plek waar jy werk. En as 'n ou wat iets gesteel het, hy het geld gesteel.
Hy het goed van die werk gevat. En die baas sê natuurlik, laat hy net ry, laat hy net gaan. Soos my skoonpa het vir 'n werker, en haal hy sommer so 'n pak note en hy sê, loop net, gaan net asseblief. Hy is so kwaad dat hy wil huil my skoonpa. En dan hy die swart ou. Dan sê hy, nee, ek wil nie gaan nie, ek wil by jou werk. Julle sien, dis dieselfde, maar ons Vader sê nie vir ons gaan nie. Ek is so kwaad vir jou. Die mens is so. Want dis wat ek nou dink, sien nou maar by jou werk, het 'n ou goed gesteel. Hulle wil net sê, hy moet net loop asseblief, ons wil nie meer eens aankla nie. En oor 3 maande kom hy terug, en hy sê nie, hy wil weer die werk. Ek wil graag by julle werk. Hoor julle, wat gaan hulle sê? Ja, ek bedoel by die polisie kan dit dalk. Nee, maar in elk geval, maar verstaan julle net? Hulle gaan net vir hom sê, ons is verskriklik jammer, ons het na jou CV gekyk, dit werk nie vir ons nie. Maar God sê, ek het jou sondes, vergeet ek. Ek vergeet dit. Psalm 103 sê, ek gooi dit in die diepblou in die see, so ver as die ooste van die weste is. Want dit is 'n Vader se hart. Dit is 'n Vader wat so dink. Dit is 'n Vader se hart om te sê, maar ek sal weer sien 'n kans vir jou. Maak nie saak wat het jy gedoen nie, want hoekom? Ek is lief vir jou. Met alles is ek lief vir jou, daarom eventueel gee hy sy alles, sy beste. Sy unieke seun. 2 Korintiërs 1:3 sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Want hy is 'n Vader wat hom ontferm en 'n God wat in elke omstandigheid moed gee. Die 83 vertaling. Julle sien, ons Vader wil dat ek en jy, ons gaan nou Psalm 86 lees, vers of 2, maar dat ons voorbeelde sal wees van sy goedheid. Hy wil hê ons moet voorbeelde wees. Maar voor ons dit lees, Jona byvoorbeeld, as 'n goeie voorbeeld. Jona wou nie die Here se woord vat, ons ken almal die verhaal, en ons dink heeltyd net aan die walvis, maar in elk geval, Jona wou nie die woord van die Here vir Ninive vat nie, want dit is sy vyande. Want hy sê, op die ou einde as hy nou gegaan het en die Here het hulle vergewe, dan sê hy presies wat Jona heel moontlik van 'n kind af gehoor het. Eksodus 34 vers 6. En dan sê hy baie duidelik, hy sê ek wou nie gaan nie, want ek het geweet dat U 'n genadige en 'n barmhartige God is, geduldig, oorvloedig in troue liefde, 'n God wat berou het oor die onheil. Dis hoe Jona die Here beskryf. Psalm 86 vers 15 haal dit ook aan. Hy sê, maar U my Heer, U is barmhartig en genadige God, geduldig. In die ou vertaling sê dit lankmoedig, né? U is geduldig, oorvloedig in troue liefde en waarheid. Maar dan vers 17 sê hy dan, hy sê maak my. Nou, in baie van die vertaling sê, gee my 'n voorbeeld van U goedheid. Maar daai woord is asa. Asa kan beteken, kan vertaal word selfs met doen my 'n voorbeeld van die goedheid. Met ander woorde, doen dit vir my. Maar dit kan ook wees, maak my 'n voorbeeld van die goedheid, sodat hulle wat my haat, en dit is waar ek dink Israel se grootste, die antisemitisme en die feit dat moslems, Jode en Christene doodmaak, is bloot uit die duiwelse, hulle doen maar net die werk van die duiwel. Maar ek dink die manier hoe die duiwel is demonies, is definitief demonies, maar die manier hoe die kry om dit te bly doen, en hulle kindertjies van so klein af dit leer, oral in die moslimwêreld, is omdat hulle jaloers is. Dis hierdie vers. Ek sê nie, hulle ken nie die versie, maar die duiwel ken die vers. Hulle is jaloers. Hoor nou, hy sê, maak my 'n voorbeeld van die goedheid, sodat hulle wat my haat dit kan sien en beskaam staan. U Here het my immers gehelp en my getroos. Verstaan julle, want as jy mooi gaan kyk na die Jode, een van die eerste goed wat hulle op die internet vir jou vertel, as hulle vertel vir jou van al die ryk Jode, wat al die sameswerings, en daar is ongelukkig baie Jode, wat in sameswerings is, as baie Jode wat aaklige goed doen, maar as jy gaan hoor, dan is hy maar net 'n Jood naam. Hulle volg nie eers
die Joodse wet nie. Hulle is eers Joodse, religieuse Jode nie. Hoor julle? So die vyand het hulle koppe in elk geval klaar gedraai. Maar maak my, en ons bid dit vir ons elkeen, maak my 'n teken van die goedheid, Here. Want U, Here, het my immers gehelp en getroos. En in 'n sekere mate is hierdie vers ook nou maar gaan dink daaroor, nie te lank daaroor dink jy, maar in elk geval, is ook maar nie onmin in ons land. Want die kwaadstokers gebruik hierdie vers, sodat hulle wat my haat kan sien hoe goed dit met my gaan, verstaan jy? Dis hoekom hulle dis dieselfde ding. Maar weer eens die vers van Sondag, verlede Sondag, is 1 Johannes 4:16. Ons ken en ons vertrou die liefde wat God vir ons het. God is liefde, en wie in liefde bly, bly in God, en God bly in hom. In Habakuk 2 vers 14, dis nog ook in tyd van aanvalle van al Israel se vyande, né? En alles is verpletter en die ouens voel alles is daarmee heen. En dan smaak die Here 'n belofte. En dis 'n belofte wat ons vir onsself moet bid. Hy sê, die Engels ken ek so goed. Hy sê, for the earth will be filled with the knowledge of the glory of the Lord, as the waters cover the sea, né? Die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid, kennis van die glorie van die Here, soos wat die water die see oordek. Nou ek wil vir julle vanoggend sê, as jy gaan konsentreer daarop, en jy gaan begin dit verklaar met jou mond en sê ek glo, ek sien, ek glo en ek sien en ek vertrou die goedheid van die Here in my lewe. Ek glo en ek sien en ek vertrou 1 Johannes 4:16 die liefde van God vir my. Ek glo dit, ek sien dit. Ek glo en ek sien, miskien kom ek lees net, ek behoort dit almal te ken, maar Hebreërs 11:1. Geloof egter is sekerheid. Sekerheid, vaste sekerheid, assurance van die dinge wat gehoop word, 'n bewys van dinge wat nie gesien word nie. Jy sal sien, maar ek sien nie noodwendig hierdie goedheid van die Here nie. In geloof moet jy sê, Here, ek vat dit in geloof. Ek sien dit. Ek sien en ek vertrou en ek glo, sonder dat ek dit fisies dalk sien. Sonder dat ek dit fisies sien. Ek verklaar en geloof, Here, ek glo en ek sien en ek vertrou op U liefde en die getrouheid en die goedheid in my lewe. En as jy die goedheid en die liefde van die Here in jou lewe gaan in geloof begin sien, glo ek, verklaar ek, sal jy die glorie van die Here in jou lewe glo en sien. Dan gaan jy die glorie van die Here sien. Dan gaan jy glo en sien wat the earth is filled with the knowledge of the glory of the Lord. En ek wil vanoggend verklaar Vaderhart. En ja, mens moet altyd eers vir jou huis bid, né? Vaderhart en elke ander gemeente, veral in hierdie land van ons, sal gevul word met die kennis van die heerlikheid, die glorie van God, soos die waters die see bedek. Ek verklaar dit in Jesus se naam. Dat ons die goedheid en die liefde van die Here sal vertrou, sal glo. Sal sê, maak nie saak wat nie. Maak nie saak wat in my lewe nie. Want baie keer, ek weet julle het seker ook al gehoor, as ouens wat hulle getuienis gee, dan is dit wild. Jy weet, die ou vertel alles wat hy gedoen het. En my getuienis is ook maar so, jy weet, al die dinge wat ek vertel het nie alles wat ek gedoen het nie. Nee, Here, jy moet dink aan die mense se, jy weet, hulle gaan droom in die nag en so. Maar in 'n geval, maar hulle vertel alles wat hulle gedoen het en dan sê in die einde ek het my hart vir Here gegee. En dan is dit klaar. Mense moet eintlik net sê ek was vodde. Ek was slegter as 'n boemelaar of wat ook al geestelik en ek was vodde en ek het alles gedoen wat jy maar kan dink, wat die wind ontstink. En daar's ek, maar ek het my hart vir die Here gegee. En vandat ek my hart vir die Here gegee het, nou sien ek, nou glo ek, nou vertrou ek op die liefde van die Here. En omdat ek glo en vertrou op die liefde van die Here, daarom beleef ek die heerlikheid. Wat is die glorie van God? Wat is die heerlikheid van die Here? Mens moet eintlik 5 preke daaroor preek, maar as dit op die push kom, kan jy net weet, die heerlikheid van God, the glory of the Lord, is die gemanifesteerde teenwoordigheid van God. Dit is waar God so teenwoordig is, dat, ons het dit al baie van mekaar gesê, dat hulle toe hulle Salomo se tempel ingewy het,
'n massive duur tempel wat hy gebou het. Toe hulle daai tempel inbou, was die mense nie oorweldig deur al die goud. En lyk my omtrent alles was goud. En deur al die goud en die ivoor en al die edelgesteentes en al die mooi dinge nie. Dit was glo verskriklik mooi, maar hulle was so oorweldig deur die teenwoordigheid van die Here kom, dat selfs die priesters en die sangers niks kon sê of doen nie. Hulle daar gelê. Spilletjie het in die gees geval. En hulle kon nie praat nie. En dit so dink ek daai stilte, hoe wonderlik moet dit wees in 'n kerk. Predikant praat nie, hy bly bietjie stil, weet. Maar ek verklaar in die naam van Jesus dat ons sal glo en vertrou en sien dat in ons gees, jy sê, ek sê vir jou, al sien jy dit net in jou gees, al sê jy, maar ek sien dit nie in my lewe nie. Ek verklaar die Here se wil as 'n goeie voorbeeld vanoggend, is dat ons gesond moet wees, 100% gesond. Ek het gisterand regop gesit en slaap. Hoekom? Want as ek lê, dan hoes ek die hele tyd. Maar dit het gisterand my beter gegaan as die vorige 4 aande, want toe Samuel daar kom gisterand, toe begin hy my koppille gee. Maar die punt wat ek wil maak is dat ek verklaar, ek glo die Here genees 100%, ten spyte van baie ander redes, kan jy vir my sê, maar hoe kan jy dit glo? Ek glo dit. Dit het nog net nie in hierdie stemmetjie en hierdie longe nou gemanifesteer nie, maar dit sal manifesteer. Ek glo dit. Ek staan nie voor julle. Dit is 'n gesonde ou wat met julle praat, hoor. Dit is 'n gesonde ou. Hoe mens weights gebring en dan squat ons sommer hierso. Maar in elk geval, dit is 'n gesonde ou wat met julle praat. Dit is waar ons geloof moet wees. Al voel jy, maar soos party ouens mos sê, die man daarbo, nou goed, ek hoor jy as daaroor praat, want dan word ek sommer kwaad. Maar die ouens verwys na die Here, dan sê hulle, hy lyk my, hy het sy rug op my gedraai, want dit en dit. Ek wil vir julle sê, al voel jy asof wie ook al sy rug op jou draai, soos die Here in die woord sê, 'n ma kan haar eie kind vergeet, sê die Here, maar ek sal jou nooit vergeet nie. Ek sal jou nooit los nie. Ons moet die geloof, ons moet die liefde en die trou van God, sy goedheid moet ons vertrou. Hy beloof ons dit. Ons moet hom vertrou. Ons moet sê, Here, ek sien dit. Want ek sien, ek verklaar, ek sien die glorie, u heerlikheid, u gemanifesteerde teenwoordigheid, sien ek. Ek sien dit hier in hierdie gebou. Weereens. Ek sien dit. Ek sien hierdie gebou vol. Ek sien hoe die ouens mou en Jaco sê, maar hy kan nie elke keer daar in die straat parkeer nie. Hy het 'n nuwe bakkie, hulle kan hom inbreek in hom. Ons liewer die ou Land Rover van jou vat en hom daar buite stop. Maar dan sê ek, hy sluit nie, maar ek vertrou die Here. maar hoor julle net, ons moet sê, ons vertrou die Here. Ons vertrou en ons glo hom. Ons glo hom in ons lewens. Ons vertrou en glo dat ons kinders sal geseënd wees. Ons familie sal geseënd wees. Mense sal geseënd wees in hierdie land van ons. Ons ekonomie sal groei. Ons sal moet soek. As jy iemand soek om vir jou te werk, sal jy moet soek. As jou vriend sê, hy dit en dit gedoen, en jy sê, jy, nou het jy dit alles gedoen, ek sê nie, ek het 2 werkers gekry. Waar het jy hulle gekry? Jy het seker baie betaal. So moet daar te veel werk wees in ons land. Hoor julle, maar moet nou net nie weer nog ander ouens invoer dan nou nie, nee, maar in elk geval. Maar ons glo en ons vertrou, en ek verklaar dit in die naam van Jesus. Ons glo en ons vertrou die goedheid van ons Here. Ek wil afsluit met een vers van, ek het dit vanoggend net besef, ek moet hierdie vers lees, al lees ek hom net. Dit is 'n YouVersion vers van vandag. Jesaja 43:1, maar nou, so sê die Here jou skepper, Jakob, die een wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie, want ek het jou losgekoop. Ek het jou losgekoop. Ek het jou op jou naam geroep. Aan my behoort jy. Dit is hoe 'n vader praat. Hoor julle? Dit is wat 'n vader sê. Dit is wat 'n pa sê. Dit is wat 'n vader doen. As een van jou kinders in 'n straat loop en jy sit in die kar en 'n ou kom en hy klap jou kind sommer wat ek kan doen. Wat doen 'n pa?
As jy soos ek is, dan het jy 'n graaf van jou kar, né? En jy vat die graaf, vir ingeval daai ou se pa ook daar's. Want hom slaan jy so om met die skerp kant, want jy beplan om die ouetjie met die plat kant te slaan. Want jy's 'n vader. Die Here sê ek het jou losgekoop. En dis die som, hy het nie betaal met geld nie. Hy het betaal met die bloed van sy seun. Dit het Jesaja nog nie regtig geweet nie. Al het hy Jesaja 53 geskryf, hy het dit nie geweet nie, maar hy het met die bloed van sy seun betaal. En hy roep elkeen van ons op die naam, en hy sê vir ons vanoggend opnuut, jy behoort aan my. Jy behoort aan my. Dis tyd dat jy my liefde vir jou, en my vertrou vir jou, vertrou. Dit sal glo, en weet, die glorie van die Here is op jou. Ons leef in die tyd wat die sigbaarheid van die glorie van God sal wees, soos die water wat die see bedek. Ek het eintlik gedink, maar ons wil nou nie, maar ek het eintlik gedink, as ek by daai vers kom, wil ek almal daar by die venster laat staan. En sê, kom ons kyk 'n slag vir die see. En sê, kyk soos wat die water die see bedek. En as redelike entwater daarna, voor jy, wat is dit soen toe, Madagaskar of wat, en so aan, ne? Ek weet nou nie, moet nou nie met my stry oor die rigtings nie, ne? Maar goed, daar is redelik baie see, meer as wat daar land is, want dan is daar weer see. Meer as wat daar aarde is daar see. En prys die Here, soos wat die water die see bedek, sal die kennis van die teenwoordigheid van God in ons lewens wees. En ons verklaar, Here, dankie, dis hier. Dankie, dis hier. Ons prys U daarvoor. Vader, ons loof U naam. Dankie, Vader. Here, ons glo, ons vertrou U liefde vir ons. Ons kom vanoggend en ons sê net dankie, Vader. Dankie, Here. Dankie, Here, dat ons kan verklaar U glorie. U gaan manifesteer teenwoordigheid is ons teenwoordigheid. Dit is ons adres. Ons verklaar dit vanoggend. Ons adres. Ons adres is die gemanifesteerde teenwoordigheid van die Allerhoogste God, wat ons graag noem, Vader. Dankie, Here. Dankie, Yeshua. Dankie, Here, dat U dit vir ons moontlik gemaak het. Dankie, Heilige Gees, dat U hier kom, en U is deel daarvan, dat die wet op ons harte geskryf is, dat die liefde vir ons Here, dat die fear of the Lord in ons is, die respek, die absolute respek en liefde, die ontzag vir ons Vader, het U, skryf U op ons harte. En Here, ons vra asseblief, maak hy graffiti nog groter. Skryf dit oral, in die dak, op die plafon van ons harte. In Jesus se naam. Dankie, Here. Dankie, Here. En dankie, Here, ja, dat ons U genesing kan verklaar oor elkeen wat siek is. Elkeen wat fisies siek is, ons verklaar gesond. Jaco se ma, ons verklaar gesond, genees, sterk. Ons verklaar dit in elkeen van ons se lewens, ons verklaar gesond en genees in ons huwelike, in ons verhoudings, elke verhouding. Met baas en met klaas, met elke een. Ons verklaar gesond en sterk en heel in ons finansies. In ons verhouding met mense, maar ons finansies in Jesus se naam. Dankie, Vader. Ons verklaar die onmoontlike, maar hoe lekker om dit te doen vir 'n God vir wie enigiets moontlik is. Verklaar ons gesond en sterk, genees in hierdie land van ons. Ons verklaar hierdie gebrokenheid sal genees wees deur die gemanifesteerde teenwoordigheid, die glorie van God. En ons sê hierdie land is bedek met die glorie van die Here meer as wat die water die see bedek. In Jesus se naam. Dankie, Vader. Dankie, Here, dat ons net vanoggend kan sê, ons is lief vir U, Here. Soos Dawid in Psalm 18 sê, Ergamga, Yahweh Gitski. Ek het U innig lief, Here, my sterkte. Ek het U lief, Here, want U liefde is oorweldigend. Dankie, Jesus. Dankie, Here. Amen. Prys die Here. Prys die Here.